Bezigheid wat zaak maakt, praat ons vandaag over die koring achter die brood en die mensen achter die koring. Kom eens kijken hoe wennerboeren koringproductie aanpak. En dan is ik terug om meer uit te vinden bij Graan SA. In 1994 het ek en Dirkie saam begin boer. Daar was maar goed wat ons moest opoffer, wat ons kom uit zwaar tye uit. En ons het baie vroeg in ons leven geleer om niet te praten van ek nie, maar van ons. Ons gaan kwaai deur aan de droogtes en so. So ons moet maar kwaai vogbewaring toepas hierso bij ons. Ons werk woonlik in 'n 10 jaar cyclus, 5 jaar contant gewassen en dan 5 jaar wat ons weer lucering ondersaai. In die 5 jaar begin ons gewoonlik met koring en dan gars en dan canola en dan koring en dan lee ons land weer 5 jaar wat ons skape. Nou natuurlijk wat ons nou die lucerings benut nou op die lande. Graanproduksie, ek sien het baie positief. Ons moet kos op die tafel sit vir mense. Almal moet vandag iets hê om te eet. Dit is my passie. Ek leef voluit daarvoor. Ek sien my nie in 'n ander beroepie. As ek weer moet oorkies, sal ek maar weer boer. Dit is nou maar so. Die uitgestrekte koringvelde bly maar 'n mooi gesig. Toch is die besigheid van produksie nie altyd so maklik nie. Daar is onder meer die kwestie van cultivar tegnologie. By my in die ateljee is Petro Fourie van Graan SA. Welkom Petro. Baie dankie Anton. Kom ons kry eers agtergrond. Hoeveel hektaar word jaarliks in Suid-Afrika beplant met koring? As jy nou in die laaste 5 jaar omtrent kyk, is het omtrent so gemiddeld so 500.000 hektaar wat aangeplant nou word. Wow. Maar as jy eintlik nou kyk, 1990 was het 1.5 miljoen hektaar gewees. So dis 'n drastiese afname in hier koring hektare. Dit is natuurlijk voor ons een groot bekommernis in die bedrijf. So as jy kyk in die nuwe bedrijf met sojabone wat al hoe meer ingekom het natuurlijk, dit is meer winsgewend. So van ons produsente het nou ander gewasse te begin swaai. So die ekonomiese faktore is 'n belangrike faktor. Ja. Maar dan ook die grootste omgewing waar hierdie afname plaasgevind het, dit is dan nou ook in die Vrystaat. En dit is as gevolg van reënval wat het nie meer September, Oktober maand begin voorkom het nie. So ons produsente het nie meer opbrengs te begin haal nie, al hoe meer probleme en uitdagings ook. En natuurlijk is dit waar die grootste afname is nou of die miljoen dan nou weggegaan het. Maar as ons in kort eintlik sê, die koringbedrijf is, vir 'n lang tyd was het genoemd, die industrie in distress, en daarvan kan ons ook sien, ons is nie self-sufficient, maar vir die Engelse woord, maar ons is nie eintlik 'n selfvoorsienende land nie, ten opsigte van koring. Ons is afhankelijk van invoere, ons kan nie ons plaaslike behoeftes voorsien van ons verbruikers nie, so ja, koring het natuurlijk hele paar uitdagings wat voorlê. Een paar gaten geslaan. Maar hoekom is so groot focus op saadteling? Saadteling is kritisch, het is kern. En natuurlijk, as mens praat van saadteling, dit is een lang proces. Dit is ongelooflike duur proces. Nou met de saadteling, wat in die lang proces is, op die einde kry ons uit dit een cultivar. De producente soek die beste cultivar. Hulle soek die nietse technologie. Hulle soek die wat bijvoorbeeld opbrengsverhogings vir hulle kan bring. Wat een siekte weerstand ook dan nou in het. So dit is nou een totale prentjie, nie net vir koring nie, maar in totaal vir producente is cultivars kritisch belangrijk. Want natuurlijk, dit is wat maakt producenten op die plaas kan winsgewend bly produseer, wat hulle volhoubaar maak, maar wat ook maak dat ons plaaslike producenten internationaal kan kompeteer. So dit is van die kernrede hoekom het belangrik is. Maar as jy kyk na die koringbedrijf, het ons nog hulle 'n lang geskiedenis. Daar was vir 'n geruime tyd, was daar gefokus gewees op die kwaliteit van koring. As jy vir kwaliteit deel, is dit negatief gekorreleerd teenoor opbrengs. So ons het eintlik in die situasie gekom dat opbrengs vir 'n rukkie na agterwee gebly het. Een van die aspekte wat hierdie kwaliteit teling dan ook teweeg gebring het, is dat saadmaatskappye se kiemplasma of hulle genetiese pool, hulle genetiese basis, het halfte nou begin vernou en nou met hulle basis het weer begin diversifiseer en groter maak omdat kwaliteit en so meer ander aspekte dan nou ook in ag geneem moet word. En vertel ons meer oor die plaaslike cultivar voorteelprogram. Anton, nou is vir ons 'n ongelooflike positiewe en 'n initiatief wat aangepak is in samenwerking met regering, met die graanbedryf, met verskillende navorsingsinstansies. En hierdie projek is gefokus op opbrengs. So dit is eintlik Universiteit Stellenbosch, hulle implementeer vir hierdie projek en dit gaan nou rondom om hulle kiemplasma identifiseer wat reeds opbrengs eienskappe dan het en dit word dan vrygestel aan die saad
saadmaatskappye wat hulle dan in hulle eie plaaslike teelprogramme dan kan gebruik en dan natuurlik sodoende hulle plaaslike teelprogramme dan ook kan versterk. So dit ondersteun die saadmaatskappye. Departement Wetenskap en Innovasie, hulle vat hande met ons saam in hierdie projek. So die regering is baie betrokke ook met hierdie initiatief want hulle is die kernbefondsers daarvan. Ons as Graan SA koördineer dit en dan dit gaan dan deur aan die saadmaatskappye. So hier sommer 'n lekker klomp verskillende mense wat betrokke is en deel is van hierdie projek. 'n Laaste aspek gehou is as praat van opbrengs. Maar as jy teel, moet jy weet op die einde, jy moet kyk dat dit aanpasbaar is vir die omgewing, vir die klimaat en natuurlik wat van die vernaamste siektes, daar moet ook roes en vesarium en daai tipe van aspekte ook deel wees van hierdie pakkie natuurlik. So daar gaan nogal baie in hierdie projekte. Ongelooflik. Ongelooflike beplanning, samewerking, vennootskappe in 'n industrie wat 'n mens eintlik uitkomste daar wil stel wat tot die beste is van 'n produsent. Pietro, baie dankie vir die inkom. Baie dankie Anton. Sommer baie geleer vandag. Duidelik is saad sommer 'n groot saak in koringproduksie. Die besigheid wat saak maak span het gaan inloer by Syngenta se Sensaku proefplaas op Napier in die Weskaap. Koringteeling is baie belangrik aangesien die omgewing gedurig verander. Reënval se patrone verander, temperature styg. Ons gaan kultivars nodig wat vinniger klaar maak sodra die reën ophou of kultivars wat geneties aangepas is sodat die produsent se risiko kan laer wees as hulle die spesifieke kultivar plant. Syngenta Sensaku het 'n baie groot voordeel vir die produsent aangesien dit internasionale maatskappy is en ons kan vir ons plaaslike mark dan het ons dan toegang tot internasionale teelprogramme van Syngenta se teelmateriaal sodat ons nuwe kultivars met nuwe genetika van die buiteland af ook kan inbou in die plaaslike lyne wat ons teel om kultivars daar te stel wat vir die plaaslike mark en vir Suid-Afrika se spesifieke toestande aangepas is. Die koringteelproses is nogal 'n lang proses. Ek vergelyk dit gewoonlik met 'n skool, so dit vat omtrent net so lank soos wat jy van sub A tot matriek is, so 12 jaar ongeveer. Aan die begin maak ons 'n kruising. Ons gebruik materiaal wat ons dan inkry van die buiteland, ons eie aangepaste lyne wat ons gebruik vir kiemplasma. Ons kry ook van die departement genetika se planteteel laboratorium op Stellenbosch ook aangepaste lyne of wat ons kan gebruik in ons kruisings of toets. En dan laat ons die kruising gemaak het, kry ons die eerste nageslag wat ons in die glashuis plant en van daar af sit ons met op hierdie stadium rofweg so 15,800 graad eentjies. En op die ou end van die dag na 12 jaar gaan ons dan sit met so een toppresteerder of doeksleerling en ons kan hierdie toppresteerder dan vrystel as 'n kultivar wat al die eienskappe het van opbrengs, kwaliteit, siekteverdraagsaamheid en ons kan hom vrystel om nog meer voordeel te gee vir die produsent. So ons nuwe kultivar moet die basies die vorige doeksleerling oortref en beter wees as hy. Ek dink ons is almal nou deeglik bewus hoeveel moeite in elke stukkie brood ingaan. As jy meer wil uitvind oor Syngenta of die aktiwiteite van Graan SA, gaan loer gerus op hulle webtuistes. Na die reklameflitse gaan kuier ons saam met Johan Stapelberg van die Kruispad Broodprojek.